Pastoor Leon het vir my gevra om bietjie met julle te kom gesels, want hy het gesien is 'n fantastiese dag en hy wou bietjie gaan surf, so ek is vandag hierso om met julle te gesels. My naam is Matteus. Moenie my so kykie. Ek was maar net 'n tollenaar wat op 'n eerlike manier net 'n bord kos op die tafel vir my vrou en my kinders gee. Ja, ek weet julle praat mos van SARS mos, né? Wie van julle hou van SARS? Hy hou van SARS. Maar so met ander woorde, julle sal saamstem om 'n tollenaar was net 'n dood eerlike besigheid. Maar eendag, toe ek so besig is met my besigheid, toe kom daar Jesus. En hy kom en hy sê vir my, volg my. En toe hy dit vir my sê, toe los ek alles, ek vat die besigheid se sleutels en ek gooi dit weg. En ek volg hom. Wat 'n wonderlike dag, toe hy vir my geroep het. Maar jy sien, met al hierdie gebeure, saam met hom in hierdie lewensverhaal, het daar iets met my gebeur. En ek het besluit om dit te deel. En omdat ek 'n georganiseerde persoon is, het ek om alles te onthou en met mense hierdie wonderlike lewensreis saam met Jesus, daai paar tydjie, saam met hom te kon wees, het ek besluit om dit neer te skryf in 'n brief, en onder andere om vir 'n gemeente in die 1ste eeu, wat op daai oomblik gevoel het, hulle kan nie meer aangaan nie, hulle was mismoedig, hulle het net nie meer daai gehad om aan te gaan nie. En omdat ek hierdie georganiseerde mense is, het ek begin by hierdie gedeelte, by die slagregister, in hoofstuk 1. Maar ek weet, julle lees mos nie die slagregister nie, né? Julle begin mos hierso by vers 18, by hoofstuk 1. Maar weet julle, gedoen my guns en gelees dit weer. En jy sal oplet dat ek daar in hierdie slagregister vrouens se name ingesit het. En dis nie iets wat mense sommer doen in daai tyd om vrouens se name in 'n slagregister te sit nie. Maar ek het dit gedoen onder andere, as ek nou gou vinnig dink aan Bethesda, Bathsheba, Ruth, Naomi. Daar sê jy agtergekom, dit is mense wat soos ek en jy is, vol foute, maar God gebruik hulle. Maar ook hoekom ek hierdie slagregister so opgestel het, is want die Jode het geglo dat die Messias uit 'n suiwer slagregister uitkom. Maar so kom die engel en hy sê vir Maria, jy gaan deur die Heilige Gees swanger raak. Jy is gekies. En die engel moes kom en vir Josef oorreed om vir Maria te vat, want ek bedoel, hy het nie geweet wat hom tref nie. Ek weet nie of hy gedink het was windbestuiving wat plaasgevind het of so ietsie, maar hy was geskok, maar God oortuig hom. En hulle gaan, en daarso is hy gebore, Jesus. En toe hy daarso in die stal lê, toe kom daar wyse manne. Nie die koning van die Jode wat hom in erkenning bring, maar wyse manne van die ooste. Nou maar, ek dink, weet julle, hoekom is hulle wys gewees? Want hulle het goud, wierook, en al hierdie dinge gebring. Want jy sien, as 'n vrou dit sou gedoen het, dink ek sou sy net nappies en purity gebring het. So dis hoekom hulle wys was. Maar iets wat my opgetel het in hierdie gebeure, wat my diep getref het, is, die engel sê toe, sy naam in ons taal sal wees, Immanuel, in julle taal, God is met ons.
Maar weet julle, soos wat ek saam met hom hierdie pad gestap het, was daar 2 goed wat my geweldig uitgestaan het en my hele lewe verander het. En dit is sy leerstellings en sy wonderwerke. En omdat ek so georganiseerd is, het ek hierdie brief in sulke groepe in opgeteel. En een van die groepe was al hierdie goed wat hy gesê het, soos onder die bergpredikasie, en wat hy gepraat het oor die koninkryk van God. En dan as jy dink aan die wonderwerke, en dan dink jy aan hierdie goed waar hy mense aangeraak en genees het, maar spesifiek daai, waar hy die waters en die wind, hulle net vir hom geluister het, asof hulle sy vriende is. Natuurlik was hulle sy vriende. Hy het nie op hulle geskree nie, hy het net vir hulle gesê, wees rustig. En Petrus vertel vir my, hoe erg die wind en die water kan wees as jy op 'n boot is, dan dop hy die bootjie net so om. En hy kom en hy sê, wees stil, wees rustig. Maar praat van Petrus, Jesus het selfs sy skoonma gesond gemaak. Maar so het ons saam met hom gestap, op hierdie reis. En so het hy vir ons, elke keer op hierdie reis, as ek nou reg kan onthou, 3 maal vir ons gesê, dat hy doodgemaak moet word. Maar ons het nie dit verstaan nie. En op 'n kol, toe vra hy, wie sê die mense is ek? En natuurlik, soos wat ons nou gehoor het, die mense sê, antwoord ons sê toe vir hom, wel, van die mense sê, dat hy is die profeet. Ander mense sê, is Elia. Want jy sien, die Jode het geglo dat Elia die pad sal voorberei vir die Messias. Ander het gesê, is Johannes die Doper, en ons weet, het was toe eintlik Johannes die Doper, en dis hoekom Jesus gesê, die is 'n groot man onder julle, wat die pad voorberei het sodat die Messias eintlik kon kom. Maar omdat hulle geglo het, Johannes die Doper is die een, want Herodes het hom doodgemaak, omdat Johannes die Doper vir Herodes getuigtig het oor, dat hy sy broer se eksvrou vat. En hy het doodgemaak, en hulle glo toe, dis hy wat uit die dood uit opstaan. Maar, hier antwoord Petrus. Hy sê, hy is die seun van God. En Jesus sê vir hom, Simon, vlees en bloed, het dit nie aan jou geopenbaar nie. En op jou sal die kerk gebou word, die gemeente sal op jou gebou word, en die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. En dit is hoekom julle in hierdie tydsvlak nog steeds hier is. Want niks sal God se saak elimineer nie. Maar so gaan ons toe. Hy sê toe ons moet Jerusalem toe gaan, die stad van die Vader. En toe ons by Jerusalem kom, wat 'n wonderlike gedagte, wat 'n wonderlike verwelkoming was dit nie. Mense het vir hom gesing, Hosanna, Hosanna, vir die koning wat kom. Wonderlik, die palmtakke wat geswaai is, mense wat hulle klere op die vloer neergegooi het. Maar ek dink, die moeilikheid het begin, toe Jesus tempel toe gegaan het. Maar toe hy by die tempel kom, toe gooi hy die mense se tafels om, en hy sê vir die mense, julle kan nie hierdie huis van my Vader, wat 'n huis van gebed is, en 'n rowerspelonk maak nie. Ek dink, hy slim mense, ek dink die Fariseërs en die skrif, het seker kwaad geraak vir hom daar, en hulle wil hom doodmaak. En ek het net nie lekker gevoel nie, een donderdag aand, toe hou ons so maaltyd. Iets het my gepla. Het was net die atmosfeer was soos, dit was net anderste. En terwyl ons sit by hierdie maaltyd, toe sê Jesus, toe wys hy so, sê hy,
Die een wat my verraai, sy hand sal saam met my die boot gee. Ons kon net nie glo nie, Judas, loop toe uit en ons, wat gaan aan? En hy sê vir ons, maar ons gaan nou bid, en ons gaan daar so by Olyfberg, en ewe skielik, terwyl hy bid, en sy sweet soos bloed word, dit was 'n intense gebed wat hy gebid het. Toe kom al hierdie mense, hierdie soldate van die priesters, en al hierdie, kom daar aan, ons kyk so groot, ons hardloop weg. Want jy weet, hulle is groot manne, groter as julle voorspelers in die Springbokke. Maar Petrus is toe nou nog daar rond en so aan. En net by die tafel, 'n rukkie terug, het Jesus vir hom gesê, as die haan kraai, gaan jy my 3 maal verloon. En soos hy daar saam, en wagtig, toe verloon hy vir Jesus. Nee, omdat hy sy skoonma iets gedoen het nie. Dit was heel iets anders. Maar toe verloon hy vir Jesus. En hierdie mense vat, en hulle kruisig hom. Wat 'n gesig, dis dieselfde mense, wat vir Jesus net ontvang het. En hier hang hy. En op daardie oomblik, toe voel dit vir my, asof ek, met die hamer in my hand staan. En ek so met die, dat het net lekker gevoel nie. Walking on the road to Jerusalem, the time had come to sacrifice again. My 2 small sons, they walked beside me down the road. The reason that they came was to watch the Lamb. And they said, Daddy, Daddy, well, what will we see there? There's so much that we don't understand. So I told them of Moses and Father Abraham. Then I said, dear children, watch the Lamb. But there will be so many in Jerusalem today, and we must be sure this little lamb doesn't run away. And I told them of Moses and Father Abraham. Then I said, dear children, watch the Lamb. When we reached the city, I knew something must be wrong. There were no joyful worshipers there, no joyful worship song. And I stood there with my children in the midst of angry men. Then I heard a crowd cry out, let's crucify him. We tried to leave the city, not get away, forced to play in this drama, a part I did not want to play. Why upon this day were men condemned to die? And why were we standing right here where soon they would pass by? I looked and I said, even now they come. The
first one cried for mercy, the people gave him none. The second one was violent, and he was arrogant and loud. I still can hear his angry voice screaming at the crowd. Then someone said, "There's Jesus." And I scarce believed my eyes. A man so badly beaten, he barely looked alive. Blood poured from his body, from the thorns on his brow, running down the cross and falling to the ground. I watched him as he struggled, and I watched him when he fell. The cross came down upon his back. The crowd began to yell, and in that moment I felt such agony. In that moment I felt such loss, until a Roman soldier grabbed my arm and screamed, "You! Carry his cross!" At first, I tried to resist him, but his hand reached for his sword, and so I knelt and I took the cross from the Lord. Put it on my shoulder, and we started down the street. And the blood that he'd been shedding was running down my cheek. They led us to Golgotha, and they drove nails deep in his feet and hands. And on the cross I heard him pray, "Father, forgive them. Never have I seen such love in any other eye. Into thy hands I commit my spirit," he prayed. And then he died. I stood for what seemed like years, lost all sense of time. Then I felt these little hands holding on to mine. My children stood there weeping, and I heard the oldest say, "Father, please forgive us." The lamb ran away. Daddy, Daddy, what have we seen here? There's so much that we don't understand. So I took them in my arms. We turned and faced the cross. And I said, "Dear children, watch the Lamb." So het dit donker geraak. Want jy sien Jesus, toe hy daar hang, het hy al die gemors
en die sondes wat ek en jy doen op hom geneem. Dit kon net sowel ek gewees het wat daar gehang het. Maar omdat toe baie oomblik moes God sy gesig wegdraai, want hy kon nie al hierdie verkeerdheid aanskou nie. Maar so nadat hy gesterf het, is hy toe begrawe. En ons as disippels was bang en ons sit toe daarso in een van die plekke en ons het die deure gesluit want ons was bang wat die mense aan ons gaan doen. En Sondag, toe kom die vrouens daaraan met hierdie storie van dat hy opgestaan het. En ja, werklik, hy het opgestaan. Ek sal nooit die laaste woorde vergeet wat hy met ons gepraat het nie. En hierdie woorde was dat ons disippels moet maak van al die nasies, maar ook dat hy met ons tot aan die volëinding van die wêreld sal wees. Ek het my brief afgesluit. Maar vanmôre wil ek jou sê dat jou lewe is ook 'n brief. Ja, jy sit vanmôre dalk moedeloos hierso. En ja, jy sit dalk met al die struggles in jou lewe. En ja, jy weet dalk nie meer watter kant toe nie. Maar een ding weet ek, dat hy met ons is. En omdat hy met ons is, kan jy hierdie brief verder skryf met jou lewe en in hierdie lewe ingaan om te leef, omdat hy saam met jou en my is. Hierdie een, wie hy in die begin gesê het, Immanuel, God met ons. En hy afsluit om te sê, ek is met jou. Wat gaan jy skryf vanmôre in jou brief? Want God is met jou. Here, baie dankie dat ons vanoggend kan weet, God is met ons. Al gebeur wat in ons lewens, Here, al is ons dalk moedeloos, al kom ons voor al hierdie uitdagings in ons lewens, Here. God is met ons. Jesus is met ons. Here, ek wil bid vir elkeen, Here, dat ons werklik waar hierdie lewe, ons lewensverhaal, ons reis saam met hom, sal uitleef as 'n brief, omdat Jesus met ons is. Daarom bid ek Here vanoggend, dat U vir hulle net sal laat weet, U is met hulle. En ek dank U daarvoor. Amen.